in the jingle, in the jingle, in the jingle, we were she. Sus hier is a dekea. Maar die leer wat ons leer, aan een groot mens is storm nou, voor die groot kennis van school. En die, al die mensen willen die kennis inbrengen, die kennis wordt geleerd. Omdat hulle geleer word. Die kinders word geleer, hulle word meneer geleer, hulle bly skoon. Hulle vat die kinders van alle kinders af, dan breng hulle die kinders, kinders. Jan had ek brief geskryf voor die deur, ek het die mense gesê die plek is vol. Die mense, paar die mense het gesê, ek sal nie teruggaan, sonder ek nie my kind vat nie. Hoeveel kinders het jy nou hier? Nou, dit is 80 kinders. Nie dat hulle sê dat die plek is klein en die kinders is veel. Maar die groot mense, ek sê vir hulle, ek kan nie die kinders vat nie, maar alleen. Ek sê, waar vat hulle die kinders? En die kindertjes word mooi gesorg. Die kos sit hulle, die kinders bly tot 5 uur, 6 uur tot 5 uur. En ek vra net 150. En hulle kry kos ook? Hulle bring die kos saam. Hulle bring kos saam. Die ouers koop die kos en die toiletpapers en die boeke. Iets wat ek vra, dan koop hulle vir my. Het is net die plek wat klein is, ek het nie probleem met my ouders nie. So dit is die municipaliteitse oplossing, jy moet nou meer geld vra, want dan gaan minder ouders nou by jou minder kan. Ouders kom, maar die werk wat ek gaan doen, ek het nie oor die geld gaan doen, ek wil ook my mensen help. Ook is baie lief vir die kinders. Is jy baie lief vir die kinders? Is my werk wat die Heere vir my gee.